Welkom bij jullie digitale kapeldienst van die Andrew Murray Centrum voor Spiritualiteit. En welkom in Koninkrijkstijd, waarin ons focus op Godse teenwoordigheid in ons brose wereld. Sit gemakkelijk, maak jou oë toe en haal een paar keer diep asem, totdat jou voorkop en handpalms ontspannen is. Ons thema vir die week is om bewustelik te leef. Gister het ek na geloof verwys as 'n keuse om God toe te laat om God te wees, al kan ons God nie sien nie. Dit herinner aan hoe Martin Luther geloof beskryf het, as die vermoë om dieper te kyk as wat jou oë kan sien, en die dinge raak te sien wat jy nog nie met jou blote oog kan sien nie. Terselfdertyd stel geloof jou in staat, sê hy, om die dinge wat jy wel met jou gewone oog sien, mis te kyk, daar verby te kyk en dieper te kan sien, tot by God te kan sien. Teenoor hoe ons menslike verstand en logika mense en sake sien, sê Luther, is geloof die vermoë om met Godse oë te kan sien. Ons word stil om eerlik na te dink oor ons geloofslewe voor God en mekaar die afgelope week. Dink aan moedelose oomblikke waar God vir jou afwesig gevoel het en jy God nie kon sien nie. Bring dit nou vreesloos voor God. Dink weer oor jou ervarings van die week en vertoef by oomblikke van dank en verwondering. Bring ook dit voor God. Myne brief beskryf die evangelie van Jesus Christus as 'n krag van God tot verlossing vir elkeen wat glo. Nadat Paulus in die eerste 8 hoofstukke passievol oor die wonder van God se vrye guns in Christus uitgebrei het, bespreek hy in hoofstukke 9 tot 11 hoe onverstaanbaar dit is dat so 'n groot deel van Israel blykbaar steeds nie aan die evangelie gehoor gee nie. Hoe is dit moontlik, vra hy, dat jy's hulle op wie God se genade so vryelik uitgestort is, dit nie glo nie? Die leesrooster neem ons hierdie week na Romeine 10. In vers 3 sug Paulus. Omdat Israel die geregtigheid wat van God afkom nie begryp nie en probeer om hulle eie geregtigheid tot stand te bring, het hulle nie onderwerp aan die geregtigheid wat van God afkom nie. En soos in die vorige hoofstuk, beklemtoon hy dan weer: elkeen wat in Jesus die Here glo, sal nie beskaam staan nie.
Dit wil sê, sal nie teleurgestel wees of dit berou nie, vers 11. Hy verwys waarskynlik hier na Jesaja 28 vers 16, waar die verbondsvolk se ontrou beskryf word en wat soos volg lees. Wie op God vertrou, hoef nie te vlug nie. Oor Romeine 10 skryf Willie Jonker. Geloof beteken dat 'n mens jou onderwerp aan wat God uit genade in Christus met jou wil doen. Dat jy onder die seën van God gaan staan en jou dit laat welgeval dat God vir jou goed mag wees. Dit wou Israel nie doen nie. Die punt is dat God se genade radikaal en oorvloedig is, bedoel vir alle mense, vroue, mans, kinders. Nie verdien kan word of as 'n reg beskou word nie. En dat genade in Christus reeds tot ons beskikking is. Kom ons word nou vir 'n oomblik stil en eien hierdie genade wonder vir ons bewustelik toe. Ons bid saam. Gees van God, dankie dat U ons herinner aan wat Jesus gedoen en gesê het. En ons leer om met sy oë, met God se sagte oë, na ons werklikheid te kyk. Gee ons die geloofsmoed om U toe te laat om God te wees. Al kan ons U nie sien nie en al lei U ons op vreemde paaie. Liewe vriend, vriendin, ek groet jou met die seënbede dat God se Gees jou vandag nuwe moed en energie sal gee om te volhard soos iemand wat die onsigbare God sien. Amen.